wil niet allemaal weet wat die is. En voor mij is het een groot geleentheid om hier te gaan staan. Want vandaag is ingesluit bij de grondlegging van die wereld. Maar God die aarde geskept heeft, het die op hierdie dag bepaal. Yes. En wat gebeurt het vandaag toe, is alles binnen sy raad en sy wil. En ons moet net ag gee op sy stem. En net die woord ken nie, maar met die stem. Maar die woord moet ons ook ken. Ek wil net vanaand vir ons bemoedig. Die woord van die Here in Efesiërs 6 sê, kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. In die julle ouers in die Here. As julle ouers nie in die Here is nie, dan het jy nie nodig om gehoorsaam te wees nie. Want wanneer ons keuses maak om God te wil dien, dan staan ons ouers te wils in ons pad. En dit is waarop dit neerkom. Ouers in die Here, dan kan jou kinders jou gehoorsaam wees. Ek hoor sy ma praat van baie dinge as die lewe gekom het. Hy moet nog, hiervandaan gaan hy nog ook 'n vrou probeer in die hande kry. Maar hy moet dit die regte manier te doen, en dit is volgens God se woord. En die enigste manier is om God te raadpleeg wanneer jy 'n vrou wil hê. Want die woord van God sê in Efesiërs 4, vers 4, hy sê dat elkeen van julle moet weet om sy eie vrou te verkry in heiligheid en eer. Nie in hartstogtelike begeerlikheid soos die heidene wat God nie ken nie. So wanneer ons 'n vrou wil hê in sy lewe, dan moet ons nie verlief raak of vry met die een en dan met die ander ene, totdat jy later een gevind het wat jy besluit het wat jy wil hê. En dan trou jy met die persoon, en dan sê die pastoor, wat God saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. God het julle nie by mekaar saamgevoeg nie. Dit is 'n vleeslike begeerlikheid wat vir julle by mekaar gebring het. En ek wil vanaand net vir hom bemoedig, dat hy met God se woord altyd as 'n riglyn hou vir sy lewe. En ek is hier om vanaand aan die wêreld bekend te maak, dat dit is die manier hoe jy 'n vrou moet kry. Deur drome, visioene en gesigte, en deur profesie deur sy woord. Nie besluit vir wie jy wil hê nie, maar dit is nie, God is nie betrokke in jou huwelik nie. Die woord sê vir ons hier in Korintiërs 7 vers 14, want die ongelowige man is geheilig deur die vrou, en die ongelowige vrou is geheilig deur die man, want anders sal hulle kinders onrein wees, maar nou is hulle heilig. So jy kan alleenlik 'n gelowige man wees, dan sal jou kinders en jou vrou sal heilig wees en jou kinders sal rein wees. Maar as jy nie die Here in jou lewe aangeneem het nie, en jy het getrou, dan het jy onheilige huwelik, jy het onrein kinders. Dit is hoekom die wêreld so deurmekaar is. En die wêreld soek antwoorde, maar hulle het nie besef dat God is besig om homself in die wêreld te openbaar nie. Want ons, soos ek vroeër gesê het, ons ken die woord, maar ons ken nie die stem van die woord nie. En vanaand van bemoedig, moenie rondkyk vir vrou nie. Wag vir die Here, dat hy vir jou wys. Want die Bybel sê, wanneer jy wil trou, en die brand van begeerte, dan moet jy trou. Dit sê nie, ek wil dan hy broer, ek wil hy suster hê, want die brand van begeerte. As ek vorentoe kom sê gelowig is, ek wil vrou hê, want die brand van begeerte, dan moet jy net sê, ek brand van begeerte, en ons sal vir die Here vra, en die Here sal wys wie jou lewensmaat en jou deel is. Jy gaan nie sê, ek wil hy, of ek wil hy suster, hy broer nie, want dit is ook jou vlees, want hy het God ook by mekaar gevoeg nie. Maar vir hom vanaand bemoedig, God se woord is ons kompas, is ons riglyn. Ons kan nooit verkeerd gaan, as ons God se woord vir ons voorhou nie. Ek wil u vanaand bemoedig, wees sterk. Die Here sê, die sonde moet meer word, sodat die genade nog meer oorvloediger word. En wat ek vanaand die daardeur kan sê, wat die daardeur bedoel, is dat die hele wêreld wat getroud is vandag, al is jy sonder getroud by die kerk of by die wet, die aardse wet erken jou troue, maar God is nie betrokke in jou huwelike nie. So jy moet seker maak, en as jy op so 'n manier getroud is, dan moet jy weet, jou lewensmaat is nog daar buite. Maar op die regte tyd gaan God jou lewensmaat vir jou instuur. Moenie haastig wees om vrou of man te soek nie. Wag vir die Here en wag vir God om eendag vir jou die rigting te gee. Ons almal se tyd is, ons almal wat vanaand hier staan, is nie deel van God se koninkrykie. Net soos dat gras wat elke dag aan die brand gestuur word, soos dat blomme wat agter gekyk word. So is dit ook vanaand ook hier, dat almal wat hier staan is nie God se kinders nie. Mense besluit vir aan die einde van die dag. Wat ek wil vir julle sê is dat die genade van God is daar. Vanaand se aand, en wat alreeds nog agter gebeur het al,
tot nou toe, die woord van die Here sê, hy het self hom wat onskuldig is nie, word gered deur die reinheid van jou hande. So dit wil sê, baie mense tot vanaand toe gaan nie verlore, omdat die verborgen van God se woord nog nie geopenbaar is nie. Nou wil ek net vanaand vir u sê, hou die oog op die Here, en God is besig om in die wêreld te openbaar. Dankie. Amen. Amen.